om in te kom. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I've traveled each and every highway, and more, much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway. More, much more than this, I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. I faced it all, and I stood tall, and did it my way. I've loved, I've laughed and cried. Familie, vriendes, geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees. Namens die familie wil ek ieder en elkeen van julle hartlik welkom heet en bedank dat julle vanoggend hierso kan wees. Ons vra nederig om verskoning dat dit 'n bietjie later begin as beplan. Maar in my ervaring met tyd het die Here vir ons elkeen 'n tyd en ek dink ons kan vandag bietjie tyd vat en net so bietjie kom stil staan. Van wanneer ons goedjies hier oppak en gaan, dan bly die familie agter en hulle bly met die seer en die swaar agter. Ek wil versoek dat u net waar hy sit, saam met ons sal stil raak en sal luister na die woorde van die volgende lied, waarna ek vir ons met gebed sal open. Terwyl die lied speel, gaan ek vra dat ons almal net stil raak en rustig raak en luister na die woorde. Die lied se naam is God is hier teenwoordig, deur die Dief Burgers en die Luitkeels Orkees.
Vi håller hela Fader, komma alla nåder. Vi håller hela Fader, komma alla Almagtige Vader, ons slaan ons oë op na die berge. Waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp kom van U wat hemel en aarde en alles daarin gemaak het. Amen. Dames en here, vriende, geliefdes, kollegas, ons kom vandag by mekaar, nie net om te rou oor die heengaan van 'n geliefde vader, skoonpa, oupa grootjie en vriend nie, maar om 'n lewensreis te vier. Die lewe van oom Hermanus Stein Tetnip, of soos ons almal hom geken het, oom Mani. Vir die van julle wat my nie ken nie, my naam is Stalin George, en ek het die groot eer om vandag sy lewensvieringsdiens te behartig. Ek wil graag eerstens die familie bedank vir die groot voorreg. Ek wil dankie sê vir die verantwoordelikheid wat hulle op my skouers plaas. Dit is vir my 'n eer om deel van vandag se verrigtinge te kan wees. Gebore op 13 Julie 1942 en geroep tot rus op 5 Mei 2025. So het oom Mani vir 82 jaar, amper 83, hier op die aarde gewandel en 'n nalatenskap van liefde, getrouheid en kosbare herinneringe agtergelaat. Al is ons harte seer, troos ons daarmee dat hy nou weer verenig is met sy geliefde vrou Tannie Annie, of Moeksie, soos ons haar geken het, wat hom 15 jaar gelede voorgegaan het. 'n liefdesverhaal was een van toewyding, en vandag eer ons die lewe wat hulle saam gebou het en die gesin wat hulle gevestig het. Hierdie diens is 'n viering, 'n tyd terug te dink aan die vreugde van oom Mani en dit wat hy in ons lewens ingebring het. Die wysheid wat hy gedeel het en die liefde wat hy so vrylik gegee het. Ons gaan begin met liefdevolle briewe aan oom Mani, geskryf deur sy 3 kinders, Rian, Melinda en Wynand, waarin hulle op hulle eie spesiale manier eer betoon aan hulle pappa. Soos u kan dink, is iemand wat so geliefd is soos oom Mani, wil elke kleinkind ook iets deel van oupa. En dit is in die briefies wat by die deur uitgehandig is. Terwyl ons luister, onthou en dankie sê, laat ons vasbly in die hoop dat al het oom Mani sy aardse huis verlaat, sy gees voortleef in ons herinneringe, in ons verhale en in die diep liefde wat hy vir sy gesin altyd gewys het. Ek gaan nou vir Andrei vra om vir ons die briewe te kom lees asseblief. Dankie Andrei.
Partij, goeiemiddag, dames en heren en familie. Dis ook vir my 'n groot eer en 'n voorreg. Ek dink net om te begin, as ek aan Mani gedink het, dan het dit onmiddellik 'n glimlag gebring. Hy was 'n mens met 'n fyn humorsin en 'n blymoedige gees. Baie hartlike persoon wat respek het vir sy medemens, warm geaardheid, wat mense maklik kon oorrompel het. Sy gesin was vir hom alles en hy was baie lief vir hulle. Hy was 'n netjiese man met integriteit. Hy het diep spore nagelaat wat 'n voorbeeld is vir sy kinders, kleinkinders en agterkleinkinders. Ons gaan hom voorwaar mis. En ek wil hulle net sterkte toewens vir die pad vorentoe en dat God hulle sal ontvang met sy liefde en genade. Dan gaan ek net die briewe lees. Eerstens Rian en Ansie. Rian, pa begin 'n mens om iets te sê oor 'n pa wat so vol lewe het en net alles van die beste vir sy familie gedoen het, kan 'n mens seker vir ure lank praat. Ek is so jammer dat ek nie vandag daar kan wees nie weens verpligtinge, maar ek troos myself daaraan dat ek laas naweek tyd by pa kon spandeer om pa finaal te kon groet. Ek gaan pa so baie mis, al die rugby chats en sommer net geselsies as ons weekliks gebel het. Wie gaan nou vir Ansie grief gee oor die blou bille? Ek sal maar daai rol vol staan. Ek sit vandag en kyk na foto's van al ons wonderlike tye saam. Dit breek my hart om te dink dat dit finaal verby is en ons nooit weer dit sal beleef nie. Pa was voorwaar 'n goeie voorbeeld van hoe vir ons van hoe 'n pa veronderstel is om na sy familie om te sien en lief te hê. Pa was so dapper vegter teen die siekte. Nooit het ons gedink dit gaan terugkom en so geweldig vinnig versprei nie. Dit is so hartseer. Pa was so siek gewees, maar het nooit ooit gekla nie. Daarvoor moet ek my hoed afhaal. Maar nou is al die pyn en lyding verby. Pa's by ma en is seker besig om lekker te lag en gesels en net weer op te vang. Om nie eens van die dans te vergeet nie. Pa's nou op 'n beter plek waar ons almal begeer om te wees. Hoop julle paartjie net so lekker daarbo soos wat net pa kan. Rustig dads, tot ons eendag weer ontmoet, baie lieve pa Rian. En dan Ansie, aan my amper se skoonpa, wie gaan my nou uithaal wanneer die boel speel? Albert dink hy sal nooit weer dieselfde wees, ons sou hom vir oulaas op my troudag op die tafel gedans het. Ek het nie veel woorde, maar ek weet ons gaan ons oproepe so mis. Oom was so geliefd en beslis die rol van 'n pa vir my voltooi. Die is geen goodbye, dis eerder tot ons weer ontmoet. Die hemel is nog engelryker en daarin lê my vertroosting. Rus sag, liewe pa Mani, liefde Ansie. Dan Wynand en Sandra. Dit is vreemd om te dink dat ek nie weer Sondag by pa gaan kuier nie. Elke Sondag het iets besonders gehad. Nie wat ons gedoen het nie, maar net om daar te wees by pa. Ek gaan daardie rustigheid mis, die manier hoe pa altyd iets reg gehad het om te sê. Pa het altyd gesorg dat almal welkom voel en dat daar altyd 'n storie is om te hoor. Of dit nou een is wat ek al 100 keer gehoor het en of dit een is net daai dag wat gebeur het. Hoe pa altyd goed gepraat het oor kleinkinders en agterkleinkinders, 'n oupa duisend. Ek sal so 'n droë bek en honger pa sit nie eens iets vir die keel nie, maar eentjies kry brood en water en koppels biltong, chocolates en coke. After all, pa was 'n baie goeie elektriesien, want ek was pa se tweede skok. En siekste kind. Dis net 'n grap. Ek gaan pa se geselskap mis en pa se raad, al het ek nie altyd geluister nie. Dit was ons saam wees sonder. Sandra, skoonpa, het iets besonders in my lewe geword, nie net as 'n pa-figuur nie, maar as iemand met wie ek kon lag, gesels en eksperimenteer met kos.
Ek het so baie daarvan gehou om nuwe resepte te probeer en vir pa te gee en pa vir my. Die wenner bly ons pap poffertjies. Ek beloof, as ons mekaar weer sien, gaan ek vir pa daai pap poffertjies maak. Warm, vars en net so pa dit onthou. Hou vir my 'n plekkie ook daarbo. By pa was en sal altyd ons rots wees. Daar is nou 'n leë plekkie in ons harte, maar weet pa sal vir ewig in ons harte bly. Dankie vir pa se mens wees. Ons gaan pa ongelooflik baie mis en vir ewig lief wees vir pa, tot ons eendag weer saam kan lag en kuier in die hemelse kombuis en Sondagson. Rus en vrede, ons liefste pa, Wynand en Sandra. Laastens wil ons van ons kant af dankie vir Miranda en Hendrik sê vir alles wat julle vir pa gedoen het, wil ons opreg waardeer. Regte steunpilare vir ons hele familie en dan vir almal se bystand en ondersteuning. Liefde Wynand en Sandra. En dan Hendrik en Miranda, ons pa, ons Jägermeister team. Pa het afdrukke gelos aan alles waaraan en aan wie pa geraak het. Dankie vir die gedagtes en memories wat ek kan saam met my dra. Pa het geleef vir pa se kinders en kleinkinders en natuurlik pokkels. Pa is my Here en ek sal ons Vader ewig dankbaar wees vir die spesiale tye wat ons kon saam spandeer. Pa was deel van ons huis. Ons Woensdae en Sondag kuiers, ons 7 uur oproepe net om in te check. Woorde is min, ek lief vir pa en gaan pa vreeslik mis tot ons weer ontmoet. Pa se dogter en Jägermeister Queen. En dan Henry, daar is nie genoeg woorde om vir pa vandag dankie te sê nie. Ons het soveel herinneringe saam gehad en 'n besondere pad gestap. Dankie vir al die lag en geselsies en vir al die wysheid en raad wat pa met soveel liefde gedeel het. Ek sal elke oomblik koester, pa. Ek groet 'n groot man wat diep spore getrap het en ek weet nie weet dat ek pa so baie gaan mis. Wat 'n besondere voorreg en eer, jou skoonseun Henry Howard. En dan laastens, ek dink gaan ons net die bedankings ook sommer doen. Ons wil ons Hemelse Vader dank vir die ekstra tyd wat hy ons gegee het om saam met pa en ook vir sy lewe. Ek wil graag persoonlik as Miranda vir my man Henry so baie dankie sê vir alles wat hy vir my pa en Mannie gedoen het. Niks was ooit te veel moeite of 'n probleem nie. Behalwe natuurlik julle manne Wallace met die Romeis en die Jägermeister. So baie dankie. Dankie vir ons amazing familie wat elkeen tyd gemaak het om oupa en sy laaste paar ure by hom te wees. Sy familie was sy alles en so het ons almal as een saam gestaan om pa en sy laaste oomblikke toe te vou in liefde. Dankie vir Finkie vir haar hulp en bystand met ons pa. Wynie, Sandra, Riaan, Hansie en die kleinkinders, dankie vir julle hulp en bystand met al die reëlings. Pa sal dit so waardeer. Dankie vir Rand uit Tarantal, wat my pa so welkom, wat vrolik en gelukkig gemaak het. Die dokters van Kingsfield en dan Elfin Lodge, Suster Lily en Suster Liani. Daar is nie genoeg woorde om dankie te sê nie. En dan ook 'n spesiale dank aan Dr. Rodriguez, die onkoloog. Wat 'n besonderse mens. Dankie vir GBA vir al die reëlings. En dan ook Boetie Riaan vir al sy hulp met die begrafnis. Dankie ook dan aan reddingsspan vir die fasiliteite wat dit moontlik kon maak. Tony Stalin vir 'n spesiale dankie dat jy ons pa se diens vervul het om sy diens waar te neem. Jy's 'n eyster. En dan dankie aan myself. Dis 'n reënse voorreg en eer. En dankie vir elkeen wat die dag saam met ons deel op dit livestream. En dankie vir almal se liefde, oproepe, boodskappe en bystand en ook vir almal wat van ver af gekom het. Ons waardeer julle in 'n moeilike tyd. In afsluiting, ons pa se wens was dat ons sy lewe vier. So kom ons doen dit ook dan met oorgawe. Lang lewe ons memory van ons legend, ons gaan pa mis. Dankie.
dankie aan julle vir die mooi woorde. Net soos wat ons ook Mani geken het. Altyd op sports en altyd tyd vir 'n grappie. Baie dankie Melinda, baie dankie Trian en eggenote vir daai mooi woorde. Ek glo jou pa het dit baie waardeer. En ek dink baie is smile met daai special smile van ons. Dit keep breaking kyk met 'n glinster in sy oog. Ek gaan vra dat ons nou een van Mani se gunsteling liedjies luister. Terwyl die liedjie vir ons gespeel word, sal ek vra dat ons oë toemaak en net na die woorde luister. En na dit sal ek voortgaan met 'n kort skriflesing. Die liedjie se naam is What a Beautiful Name by Hillsong. You were the word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you our Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. He didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. When sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a beautiful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. The heavens are roaring, praise of your glory. For you are raised to life again. You have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is, what a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King.
Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. You have no rival. You have no equal. Now and forever. Hallelujah. Yours is the kingdom. Yours is the glory. Yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. And what a powerful name it is. Wat was onderrolstorie? Ja, ek gaan verskoon. As julle my nie kan hoor nie, daar agter moet julle maar net skree of iets gooi. Verkieslik iets sag asseblief. Wees maar genadig. Andrei, baie dankie. Ek is nie 'n dominee nie. Ek probeer nog swat en klaar kry. Dit vat langer as wat 'n mens sal verwag. So ja, maar baie dankie julle. En baie dankie vir die mooi liedjie. Dit is regtig nogal iets besonders as 'n mens na die woorde van die liedjie luister, nê. What a powerful name it is. Dat ten spyte van die feit dat ons hierso is vir 'n hartseer rede, dat ons nog steeds kan sê ons glo in 'n God wat opgestaan het uit die dood uit. Amen. Amen. Ons skriflesing vandag kom uit Matteus hoofstuk 25. Dis vers 23 en dit gaan as volg. Sy Heer sê vir hom: Mooi so, goeie getroue diensknegt. Oor weinig was jy getrou. Oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in vreugde van jou Heer. Geliefdes, ons samekoms vandag is met beide hartseer en dankbaarheid. Hartseer omdat ons oom Mani reeds mis, maar dankbaar omdat sy lewe werklik goed geleef was. Vir 82 jaar het hy tussen ons gewandel, as vader, eggenoot, oupa grootjie en vriend. En al voel ons die gewig van sy afwesigheid, vier ons ook die nalatenskap van liefde, getrouheid en stilsterkte wat hy agtergelaat het. Oom Mani se lewe het my juis herinner aan die gelykenis. Hy het nie roem of rykdom nagejaag nie. Hy het net eenvoudig geleef met stilte en toewyding aan sy gesin, sy werk en sy Here. Vir diegene wat hom die beste geken het, was sy getrouheid duidelik in die klein dinge en bestendige dinge. Hierdie goed is as volg. Sy huwelik. Al die jare wat hy met Annie, sy geliefde vrou, getroud was, het hy gewys wat is ware toewyding en 'n voorbeeld vir ons almal. Selfs na haar heengaan 15 jaar gelede, het hy haar herinnering met liefde gedra en jy kon enige tyd met hom daaroor gepraat. Selfs dit wys vir ons hoe 'n band lyk wat nie eers die dood kon verbreek nie. Ons kyk dan na sy kinders, Wynand, Rian en Marinda, en hulle eggenote wat hulle bygekry het. Julle briefies van vandag weerspieël die soort vader wat hy was.
teenwoordig, betroubaar, vol liefde en altyd 'n bok gespons. Van sy stilsterkte kan ons sê, Bomani was nie een vir groot woorde nie. Hy was altyd bereid om die minste te wees. Ek kan soveel keer onthou wat Marinda my vertel, wat sy iets vir haar pa wil doen, en dan is dit asof hy sê, nee man, moenie te veel tyd vat nie man. Marinda, as jy besig is, dis okay. My arm is amper af, maar ek gaan okay wees. Soos doen wat jy nodig het om te doen, en dan sorteer ons dit later uit. Maar as jy tyd het, met die nederigheid wat 'n mens baie raar deesdae vind, het hy lewe voortgeleef. Ja, waarlik, hy het 'n diep liefde gehad vir sy kinders, sy kleinkinders, agterkleinkinders en al die geliefdes wat oor sy pad gekom het. As Christene treur ons, maar ons treur nie soos gene sonder oog nie. Bomani se lewe was ook nie perfek nie. Niemand sin is. Maar dit was geanker in iets groter as homself. Sy geloof in Christus verseker ons dat dit nie die einde is nie. Net soos hy met Annie in gees herenig is, glo ons dat hy nou in die teenwoordigheid van sy verlosser staan en daardie lang verwagte woorde hoor. Goed gedaan, goeie en getroue diensknegt. Soos wat Bomani was, selfs vanuit die graf, daag hy ons uit. Bomani se lewe daag ons uit om te vra, watter soort nalatenskap bou ek? Nie in rykdom en in prestasie nie, maar in liefde. Getrouheid en stilte, impak wat ons op mense gehad het. Hy het vir ons so mooi gewys, dat 'n lewe nie luidrigtig hoef te wees nie, vir dit onbetekenis nie. Net bestendig, opreg en vol liefde. Toe ons instap, is dit asof ek sy gesig kan sien met die liedjie. I did it my way. En mag dit vir ieder en elkeen van ons aanmoedig in ons daaglikse omgang van lewe. Lewe is kort. Lewe is so kosbaar. Leef, laat leef. Wees lief en hê genade met mekaar. Want die lewe, al is dit lank, is dit eintlik kort. Amen. Geliefdes, ek gaan vra dat almal staan terwyl ons die oorwinningslied speel, en dit sal ons slotsaam wees. Ek wil u nooi om saam te sing, soos wat die lied speel. Dankie. Almacht van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof en prys hom, halleluja. Loof en prys hom, halleluja. Loof
hy is koning, hy regeer. Die Here is ons beste wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons heil en hy is ons wapen, hy het die vyande reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is die rots wat ewig staan. Kom keel nou in tot loflied, met jou hande op na bo. Blaas van syne slaan op tromme en kom dans voor God se woord. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Baie dankie, julle kan maar sit. Daar's 'n paar goedjies wat ons nou gaan behartig. En ek vra dat u samewerking daarmee sal gee. Ek gaan eerstens die begrafnisformulier lees en dan sal ek 'n paar blomme vat en op die kussie gooi. En dan het die familie 'n liedjie wat hulle graag wil speel terwyl hulle opstaan en blomme gooi. Sodra die familie klaar is, gaan die familie uitbeweeg en ek wil vra dat u, as jy die vrymoedigheid voel, as die familie uit is ook, dieselfde sal doen en blomme op die kussie sal gooi ter nagedagtenis van oom Mani. Ons lewe in 'n wêreld waar dinge konstant verander en ons pas ook maar aan. In die ou dae het 'n mens langs 'n graf gestaan en dit het 'n mens 'n geleentheid gegee vir closure, soos die Engelse sal sê. Alhoewel ons hier is om 'n lewe te vier, neem ons kennis dat oom Mani nie hier is en dit is 'n belangrike ding vir ons om te doen. Dit is vir ons belangriker om te gaan leef soos wat hy ons uitdaag, soos wat hy geleef het. Oom Mani is deur die dood van ons weggeneem. Die Here Jesus het gesê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin en die gelowige kan uitroep, dood, waar is jou angel? Daarom treur ons wel, maar ons treur nie soos die ander mense wat geen hoop het nie. Die dood van 'n geliefde is 'n groot verlies. Dit bring hartseer en pyn, tog gee die Here self sy troos en bemoediging. Hy verlig ons van smart. Hy staan ons met sy liefde by en beloof om die pad verder saam met ons te stap. Die dood roep ons almal om die lewe in 'n nuwe lig te sien. Jesus het immers vir ons aan die kruis gesterwe, sodat ons nie meer vir onsself sal lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het
en vir ons opgewek is. Daarom sê ons met Paulus, as ons leef, leef ons tot eer van die Here. En as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons dan sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe die eer en heerlikheid tot in alle ewigheid. Kom ons buig ons hoofde. Almagtige God en Vader, dankie dat U met ons hier was, Here. Dankie dat ons Onmani se lewe kan vier. Dankie vir dit wat hy vir ons beteken het, en dankie vir ieder en elkeen wat vandag hier kan wees, Here. Here, U het 'n plan met elkeen van ons lewens, Here. Ons maak ons eie planne, Here, maar U kom en U wys vir ons 'n rigting. Vandag, Here, het die dood ons weer forceer om net bietjie te kom stil staan, Here. Net bietjie nadink oor die lewe, Here. Ons dankie, Here, vir die jare wat hy saam met ons was, en ons vra, Here, dat U ons sal dra hierdeur. Ons dink, Here, aan die familie wat agtergelaat is, wanneer dit stil raak, wanneer die oproepe minder raak, dat U steeds met hulle sal wees, Here. Want soms, Here, soms voel dit of ons lewe stil staan en die res van die wêreld gaan aan, Here. Maar weer eens, Here, vertrou ons op U en plaas ons hoop in U. En daarom weet ons dat U is met ons. U het self U seun gestuur om aan die kruis te sterf. So U weet hoe dit voel om 'n geliefde te verloor. So het U aan die mens gedink, Here, dat U U enigste seun gestuur het om te sterf sodat ons mag lewe. Ons dankie, Here, vir alles wat U vir ons doen en gee. En mag waar ons gaan en wat ons doen, Here, altyd tot eer van U naam wees. In Jesus naam. Amen. Amen. Gaan julle reg? Okay. I've been staring at the coastline, thinking of every choice I've made to leave me here right now, standing on solid ground. I've been hiding in the shadows, wondering if I'm on the right road, someplace I've never been. Is this how it all begins? Oh, 'cause I got my best suit on and I'm ready. I got my sleeves rolled up and I'll be on my way. While my heart's stomping, bum, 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 you're gonna see me ride. Oh, and rise, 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 rise. For every valley there's a mountain. For every answer there's a new question. Is it worth all this? Pushing myself to the edge. 'Cause we're all looking for a reason. Find a shelter from the storm within. Just keep your eyes ahead and dust yourself off again. Oh, 'cause I've got my best suit on and I'm ready. I've got my sleeves rolled up and I'll be on my way. While my heart's stomping, bum, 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 you're gonna see me ride. Oh, and rise, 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 rise. Oh, 'cause I got my best suit on.
You're gonna see me rise. Not how you fall back down, but how you get back up before you hit the ground. You're gonna see me rise. I've been staring at the coastline, thinking of every choice I've made to leave me here right now, standing on solid ground. I've been hiding in the shadows, wondering if I'm on the right road, someplace I've never been. Is this how it all begins? Oh, 'cause I got my best suit on and I'm ready. I got my sleeves rolled up and I'll be on my way. While my heart's thumping, you're gonna see me ride. Every answer is a new question. Is it worth all this? Pushing myself to the edge. We're all looking for a reason. Find a shelter from the storm. Pretend to keep your eyes up. Dust yourself off again. Oh, 'cause I've got my best suit on and I'm ready. I've got my sleeve rolled up and I'll be on my way. Oh, my heart's thumping, you're gonna see me ride. I'll be on